Wat eindelijk gebeur het is, ek was eindelijk al grap gehad. Wat gebeur het is, ek het net gesê, hey opa, check die ding uit, ek wil nou die concertina speel. Toe sê my opa, wow, maak dood, die gaan nie gebeur. Sê die oom, die soon Christo Wolmerans, nee man, kom, wat wil jy speel? Sê ek soma al die berg nog so blauw. Toe sê hy, maar, dit is een baie moeilik instrument, so ek wees net vir jou die eerste drie note. Toe nek het drie keer en die vierde keer toe ek hom speel, toe gaan ek net reg het aan en ek maak hom klaar. Dit was die woensdag het dit gebeur dat ek die liedjie self klaar gemaak het. En die vrijdag toe koop ek vir my concertina. En toe is die saterdagoggend toe ek opstaan, sit ek maar so 1.5 uur en toe, nadat toe speel ek al klaar 8 liedjies. Ek kan dit nie beskryf nie, want ek was bly, ek het vlindertjies in my maag, ek was opgewonde. Ek kan dit nie beskryf nie, het was net so, soos, yes baby, my eerste skeer in my hand. Wat ek eindelijk probeer, is ek wil nou eindelijk die jong mense, soos, dreig om boere muziek te luister. Het jy het recht gekry? Val by dans, ja. Want een dag toe sê die oom, maar wie van julle dink allemaal, muziek is net vir ou mense? Toe steek al die kinders van hulle hande op. Toe sê ek, welkom, sta nie voor, want hier is een oukie wat klein is en is, wat 9 jaar oud is en hy speel concertina. En toe kom hulle, en toe speel ek, wel ek het nou nie net, ja, wel toe speel ek net dit, en toe kom dans allemaal hiervoor, maar hulle sokkies om maar los, ek weet nie, kry hulle dit terug om op boere muziek los te sokken nie, maar dat was, ek was soos, wie sê nou boere muziek is vir ou mense, om so met die jaloerspokkies en die venterkies te speel by die Goma toekennings, dit was die lekkerste, soos, ek weet nie hoe sy mens experience in Afrikaans, maar dit was die lekkerste, soos, dit was die lekkerste ervaring wat ek al ooit gehad het. Maar ek wil net hier die een droom moet waar word, dan het ek nie meer saak met enige iemand nie. Wat is sy droom? Dit klink ook weer. Maar dit is om vir Queen Elizabeth te gaan speel. Ek het net vir hulle bietjie raad, en dit is die beste raad wat ek kan kry. Dis, bid net, glo net, en nie opgee nie. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.